Dit word vertel dat 'n bataljon na 'n hewige geveg met die vyand teruggekeer het na hulle basis. Nie lank nie, of een van die soldate kom agter dat sy vriend nie saam teruggekom het nie. Hy het dadelik na sy luitenant toe gegaan en versoek om sy vriend op die gevegsone te gaan soek. Sy luitenant het egter prontuit geweier. Ek wil nie hê een van my manne moet hulle lewe onnodig in gevaar stel nie. Baytendien die kanse dat jou vriend tog lewe is byna 0. Die soldaat het egter die bevel verontagsaam en tog sy vriend op die slagveld gaan soek en hy het hom gevind. Maar op pad terug basis toe met sy vriend se dooie liggaam op sy skouers verwond die vyand hom met 'n dodelike skoot. Die luitenant het gehoor en hy het na hierdie soldaat toe gegaan en hy was baie kwaad. Ek het gesê, jou mos gesê jou vriend is dood. Nou het ek julle albei verloor. Was dit die moeite werd om jou lewe te waag om net 'n lijk terug te bring troep? Die sterwende soldaat se antwoord was: "Verseker, lieutenant." U sien toe ook by hom kom met hy nog gelewe en hy het vir my gesê: "Dankie. Ek was seker jy sou kom." Hierdie is 'n verhaal van vriendskap. Ware vriendskap, diep vriendskap. Jy ken ook sekere paar mense wat eens op 'n tyd jou vriend was maar wat vandag maar net 'n kennisse ons almal word een of ander tyd teleergestel deur vriende ons word soms so ontnugter dat ons 'n totale negatiewe prentjie vorm en meen dat daar nie so iets is soos ware vriendskap nie dis maar ons pyn wat praat want daar is so iets soos vriendskap God er het dit geskep en dis iets kosbaars dis een van die wonderlikste mooiste geskenke wat hy ons as mensdom gegee het Geen wonder dat die Bybel ook vol vriendtekste is nie. 'n Mens dink aan Dawid en Jonatan. Paulus noem stage sy vriende in Romeine 16:9. Die Bybel verwys na Johannes en Gaius se vriendskap in 3 Johannes 1:1. Een van die mooiste tekste is seker Spreuke 17:17. Op 'n vriend se liefde kan jy altyd reken. Jou broer is daar met die oog op jou nood. Dit is interessant hoe vriend in hierdie teks verander na broer. En die wysgeer verwys seker na 'n bloedbroer, maar dalk ken jy ook die belewenis dat vriende familie word. Spreuke 18 vers 24 sê jy's 'n vriend kan nader as 'n broer wees. Die Bybel is ook eerlik dat vriende 'n mens kan seermaak. Byvoorbeeld Spreuke 27 vers 6. Soms waarsku die Bybel jou sommer prontheid, regheid teenoor vriende soos in Spreuke 19 vers 4. Onthou ook Job se vriende kring wat nie van veel hulp was tydens sy lewenskrisis nê? Is regtig hartseer dat die sonde ook inwerk op ons vriendskappe. Maar ook hiervoor het Jesus Christus gekom. Hy het verhoudinge kom herstel. Vriendskappe kom gered. Hy het vergifnis tussen mense kom moontlik maak. En dalk is dit nodig dat jy vandag jou vriend of jou vriendin bel en deur die versoenende krag van die Here jou vriendskap red. Die wonderlikste is dat God ons beste vriend is. Jesus sê in Johannes 15 vers 13 en 14. Niemand het groter liefde as dit nie dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. Julle is my vriende. Onthou dit as jy vandag alleen en vriendloos voel, jou beste vriend is Jesus wat sy lewe vir jou kom gegee het dat jy ewig kan lewe. Hy het 'n ewige vriendskap kom opstel tussen jou en my. Ehm um, dis in rum in ons. Dis tog die gedagte agter die verbond. Mag jy verander, veral in hierdie COVID tyd ook, 'n goeie vriend wees. Kom ons bid saam. Dankie Here vir my vriende. Dankie vir hulle liefde en dat ons saam kan huil en lag. Ek hoor vandag om my vriendskappe op te pas. Seën asseblief my vriende en lei my Heilige Gees om self 'n goeie vriend vir ander te wees, soos wat u vir my is. Amen.